Goeiedag en baie welkom by die opnem erediens van die Gereformeerde Kerk Groblersdal vir Sondag die 23ste Julie 2023. Kom ons vra dat die Here ons sal seën. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskaap het en alles nog in standhou en regeer tot in ewigheid. Ons bede is dat u o drie maal heilige God ons sal seën in hierdie ontmoeting met u om Jesus ontwil. Amen. Kom ons loof nou die Here met die sing van die eerste twee verse van Psalm 9. en nou ons vaste en ontwyfelbare geloof ek glo in God die Vader die almagtige die skepper van hemel en aarde en ek glo in Jesus Christus sy enige gebore seun ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees gebore uit die maagd Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader waarvan dan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou ook die sewende vers van Psalm 9 saam. Ons luister nou na die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelde van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n besitlike God. Want die kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers. Selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp Maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet maar die sewende dag is 'n sabbat ter ere van die Here jou God jy mag geen werk doen nie nie jy en jou seun en jou dogter of jou slawe en slavin jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie want in ses dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is Maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie. Enigies wat aan jou naaste behoort nie. Saamgevat in die liefdesgebod het ons Here Jesus ons geleer jy moet die Here jou God liefhê Met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en die eerste gebod. En die tweede wat hieraangelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Kom ons sing nou in antwoord op die wet, die eerste twee verse van Psalm 130. Ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, U alleen is die enigste ware lewende God. U sit op U troon in ewige majesteit en heerlikheid. U heers en regeer van voor dat daar 'n tyd en 'n wêreld was en niks en niemand sal u ooit van die troon kan stoot en die heerskappy by u kan oorneem nie. Ons bely dat ons ten volle na ons hele wese en in elke fasette van ons lewe totaal van u afhanklik is. Uit u leef ons, beweeg ons en is ons. Maak u maar net u hande van voorsiening en genade vir 1 sekonde vir ons toe. Sou daarmee niks meer vir ons oorbly nie. Sou ons nie meer bestaan nie. Sou hierdie wêreld en ook dit wat kom vir ons finaal gesluit wees. Maar u laat reën op die regverdige en die onregverdige. U gee genade tyd Ons dankie dat ons nog die voordeel het om u te kan aanroep. Dat ons nog mag lewe, dat die aarde nog mag bestaan, dat daar nog tyd en geleentheid is vir mense om u te kan ontmoet, om u te leer ken. Dat daar nog tyd en geleentheid is vir elkeen van ons om ons te bekeer van al ons bose dade, al ons bose wees. Ons blyt en bid by U, wees ons tog genadig om Jesus ontwil en vergewe ons al die sondes waarmee ons elke dag so besig is in gedagtes en woorde en dade, dit wat ons onnadenken doen, maar ook o Heer, dit wat ons willens en wetens doen. Ons blyt by U om genade en dat U ons sal aansien om Jesus Christus ontwil ons vra dat u ons ook sal seën en sal lei in alles waarmee ons besig is dit wat ons doen die werk wat ons doen ook dit wat ons doen tot eer van u naam dat u ons sal seën en sal lei in ons liefdesbetoning en betuiging teenoor u allereerstes maar ook so teenoor elkeen met wie u ons ons lewenspad laat kruis, ons naaste. Hulle wat in behoefte en in nood na ons opkyk, dat ons ook tog warmhartigheid en genade sal betoon en sal bewys. Ons bid vir die voortgang van u werk en u kerk hier op die aarde. Dat u kerk besig sal wees met u werk elke plek waar u ook al dit gevestig het of elke dorp en stad in die hele wêreld oral waar gelowiges bymekaar kom in u naam ons bid dat u ons so sal seën dat ons die liefde van ons Here Jesus Christus sal uitleef in alle omstandighede waarin u ons plaas en elke koers waarin u ons laat gaan dat ons barmhartig sal wees dat ons lyding sal gee dat ons ook sal vermaan en ernstig sal waarsku as dit daarop mag neerkom dat ons nie bekommerd hoef te wees oor wat ons sal sê nie omdat u vir ons die woorde in die mond sal gee ons bid dat U ons genadig sal wees wanneer ons swak is in ons geloof, wanneer ons worstel, wanneer ons geloof sekerheid vir ons voel asof dit op wankele rotse staan. Wees ons ook genadig o Heer, wanneer ons worstel met ons sonde en ons ongeregtigheid, wanneer ons eensame in hart is, op moedverloorse vlakte hou u ons vas want ons eie bene is nie sterk genoeg om ons te dra nie ons is so afhanklik van u ons bid ook dat u ons sal seën wanneer ons na u woord luister en dit saam met mekaar deur dink laat ons tog in ons geloof groei o Here en in ons ywer in u diens ontbrand sodat ons maar net een doel voor oë het en dit is om te doen wat u behaag en te leef soos u wil hê ons moet leef ons vra al hierdie dinge van u in die naam van Jesus Christus ons Here amen broeders en susters vanoggend lees ons hy twee gedeeltes in die Bybel saam heel eerste lees ons die 5de tot 10de verse van Openbaring 19 en daarna blaai ons na Matteus 25. Openbaring 19 vanaf vers 5 tot 10. En ek het 'n stem vanaf die troon en 'n stem het vanaf die troon gekom wat sê: "Loof ons God, Julle wat vir hom ontsag het, al sy diensknegte gering is en magtig is." en ek het iets gehoor soos die klank van 'n groot skare soos die klank van baie waters en soos die klank van swaar donderslae wat uitroep haleluja dit beteken prys die Here die Here ons God die almagtige het sy koningskap opgeneem laat ons bly wees en jubel en aan hom die heerlikheid gee want die bruiloffees van die lam het aangebreek in sy bruid het haar gereed gemaak. En dan hierdie woorde in besonder vers 8 en sê dit is die bruid is toegelaat om blink kleure van suiwer fyn linne aan te trek. Want die linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê die engel vir my skryf dit neer. Gelukkig is hulle wat uitgenooi is Na die bruilofsfees van die lam. Hy het ook vir my gesê hierdie woorde van God is waar. En ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid. Maar hy sê vir my moed dit nie doen nie. Ek is net 'n medediens net saam met jou en jou broers wat die getuienis oor Jesus huldig. Aanbid God want die getuienis oor Jesus is die Gees van die profesie. Ek lees weer vers 8 en sê die bruid is toegelaat om blink kleure van suiwer fyn linne aan te trek. Dit verwys as ons in vandag se taal sou praat na haar trourok. En dan vervolg vers 8 van die linne die trourok is die regverdige daad van die heiliges. Nou lees ons uit Matteus 25 vanaf vers 31 tot by vers 46. Wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die engele saam met hom sal hy op sy glansryke troon gaan sit. Al die nasie sal voor hom byeengebring word en hy sal hulle van mekaar skei soos 'n herder die skape van die bokke skei die skape slay in sy regterhand laat staan en die bokke aan sy linkerhand dan sal die koning vir die aan sy regterhand sê julle geseëndes van my vader kom byerf die koninkryk wat vir julle gereed gemaak is van die grondlegging van die wêreld af. Want ek was honger en jy het vir my iets te eete gegee. Ek was dors en jy het vir my iets te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en jy het my as 'n gas verwelkom. Ek was nakend en jy het my geklee. Ek was siek en jy het my versorg. Ek was in die tronk en julle het my besoek. Dan sal die regverdiges om antwoord. Let op die woord regverdiges hier. Die regverdiges om antwoord, Here. Wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors en uste drinke gegee? En wanneer het ons u as vreemdeling gesien en as gas verwelkom of nakend en u gekleë? En wanneer het ons u siek of aan die tronk gesien en u besoek. Maar die koning sal vir hulle sê: "Amen, ek sê vir julle, wat julle ook al vir hierdie geringste broers van my gedoen het, het julle vir my gedoen." Dan sal hy vir die aan sy linker kan sê: "Gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat gereed gemaak is vir die duiwel en sy engele." En dan vervolg Jesus om net vir die aan sy linkerhand die bokke presies die teenoorgestelde te sê as wat hy vir die skape aan sy regterhand gesê het. Hulle het hom nie geklee, gevoed en iets te drinke gegee of besoek nie. En aaneindig hierdie perikoop, hierdie gedagtelyn met dit wat in vers 46 staan. Maar Jesus hierdie betoog van hom afsluit met die woorde hierdie mense sal weggaan na die ewige straf maar en let weer op die woord die regverdiges na die ewige lewe geliefdes in ons Here Jesus Christus ons verwag As gelowiges, kinders van die Here, die bruid van ons Here Jesus Christus, die bruidegom, Jesus self wat gaan kom om ons na die ewige Vaderhuis te neem. Ons verwag ons hemelse bruidegom wat ons uiteindelik neem na die bruiloffees van die lam. Dit is die laaste belofte van die Here wat nog vir ons in vervulling moet gaan. Hoe bly sal ons nie wees broeders en susters as op laas ons swaar lewe op die aarde 'n lewe waarin ons so dikwels struikel en val, 'n lewe waarin ons so dikwels blootgestel word aan die gevolge van die sondeval? Wanneer ons dit uiteindelik verwel kan toeroep en in die ewig ewige bruilofsfees van die Lam kan ingaan as bruid van niemand minder nie as Jesus Christus die Here. Ons verlang so daarna. Maar ons weet nie wanneer hy kom nie. En intussentyd moet ons seker maak dat ons trourok gereed is vir die oomblik wanneer hy ons kom haal. Dit is die beeld wat vir ons na vore kom wanneer ons die gedeeltes hanteer wat ons ver oggend saam gelees het. In Openbaring 19 vers 8 word baie duidelik vir ons gesê: "Aan die bruid is gegee om geklee te wees met rein en fyn blink linne en hierdie linne word nader geklassifiseer as die regverdige dade van die heiliges in die tyd van die bybel broeders en susters het 'n man en 'n vrou nie veel met mekaar te doen gehad vandat hulle van mekaar begin hou het totdat die dag aanbreek dat die bruid uiteindelik die voetstappe van haar bruidegom hoor en haar kom haal na sy vader se huis waar hy vir haar 'n plek gereed gemaak het nie. Hoe dit verloop het is dat 'n bruidegom op 'n dag na die bruid se ou huis gegaan het en haar om haar hand gevra het. Meestal het die gesprek plaasgevind onder leiding van haar ouers. En as die ouers, as ook die bruid ingewillig het, dan sou die paadjie verder loop na uiteindelik die sluiting van 'n huwelik. Daardie besoek van die bruidegom aan die bruid en haar ouers, as daardie besoek suksesvol afgehandel is word, dan eintlik die paartjie beskou as reeds getroud aan mekaar verloof. Hulle het hulle het onlosmaaklik hulle self aan mekaar verbind. Hulle het trou aan mekaar beloof. Maar die voltrekking van die huwelik sou eers daarna volg. Wanneer sy dan ingestem het om met hom te trou, dan gee hy aan haar 'n bruidskat, onder andere ook mooi linne waarmee sy vir haarself 'n bruidsrok kan maak. En wanneer hy dan kom om haar te haal, onaangekondig op 'n tyd en 'n uur wat hy nie voor haar bekend maak nie, dan moet sy baie vinnig, as sy die boodskap hoor, die bruidegom moet oppad, moet sy haarself kleë in daardie trourok wat sy vir haarself gemaak het. Daardie kleed, bruidskleed wat vir haar Die geleentheid gee om haar permanent in sy gemoed af te ets as die mooiste bruid waarop hy nog sy oë kon lê. Sy moes op haar mooiste wees vir die oomblik wanneer die huweliksluiting dan 'n finale werklikheid word. Wanneer hy kom en sy hom vergesel en hulle dan intrek in die kamer wat hy vir hulle as Bruidkamer, huwelikskamer, leefruimte gereed gemaak het vir die res van hulle lewe. Hoeveel tyd het 'të bruid gehad om haar trourok reg te maak. Geen bruid het dit ooit vooraf geweet nie. So wanneer die oomblik van verloving dan aangebreek het, die oomblik wanneer hulle troue mekaar beloof het, sy onverwyld begin werk aan haar huwelikskleed, haar trourok. Omdat sy nie geweet het wanneer haar bruidegom sou kom nie. Ja, jy kan jouself maar indink hoe geweldige verleentheid dit sou wees vir 'n bruid en haar ouers as die bruidegom daaropdag. Soos ek net nou gesê het, totaal onaangekondig wat die tyd en die uur betref. As hy daarop daag om haar te kom haal, maar haar trourok was nog nie gereed nie. Om haar trourok gereed te kry, het geverg dat sy met groot sorg en met groot opgewondenheid en met groot deeglikheid haar trourok gemaak het. Kom ons dink maar aan 'n trourok soos vir vandag. Elke stukkie materiaal op sy plek. Elke blinkertjie, pareltjie, elkeen van die versierings aan daardie trourok, die volle bruidskleed waaraan met soveel sorg gewerk word sodat sy op haar mooiste sou lyk vir die dag van die voltrekking van die huwelik. Aangesien aangesien sy nie geweet het Hoe lanktyds hy het, nie moes hy onverwyld werk en dan elke dag seker maak alles is in plek sodat hy uiteindelik nie onverhoets betrap word en onvoorbereid aangetref word nie. En nou sê die Here vir ons in Openbaring 19 vers 8 Hierdie trourok, hierdie rein fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Die woord heiliges bedoel natuurlik nie die wat sonder sonde is nie, maar die sondaars wat geheilig is in Christus Jesus, deurdat hulle in Hom glo deur die werk van die Heilige Gees en dan kragtens hulle geloof vergifnis van hulle sondes ontvang het, om so dan aan God toegewy en vir hom afgesonder te wees bruidegom en bruid dit is die taal van die huwelik en nou word aan ons die vraag gevra broeders en susters is my en jou trourok gereed ons bruidegom kom ons weet nie wanneer nie op 'n tyd en 'n uur wat ons nie verwag nie. Selfs gebruik Jesus die uitdrukking soos 'n dief in die nag. Heeltemal onverwagsal dit wees. Ons sal geen waarskuwing hieroor kry nie. Is my en jou bruidskleed gereed? Natuurlik is hierdie vraag persoonlik bedoel want die gelowige is die bruid van Jesus Christus maar dit is ook kollektief bedoel 'n vraag vir elke kerk regoor die hele wêreld want die kerk die gelowiges oor al die eeue heen is ook gesamentlik kollektief die bruid van ons Here Jesus Christus daarom is hierdie vraag immer aktueel is jou trourok al reg? Is jy gereed vir die groot en heerlike oomblik wanneer ons Here Jesus Christus ons bruidegom uiteindelik nadat ons al so na hom verlang op die wolke verskyn? Maar die vraag is nou broeders en susters, hoe maak mens jou trourok gereed? Dit het te doen met of die gelowiges, die heiliges hulle regverdige dade afgehandel het. Wat is die regverdige dade van die heiliges, van die gelowiges? Hieroor praat Jesus wanneer hy in Matteus 25 besig is om nie alleen sy disippels nie, maar ook sy kerk en elke gelowige toerus vir wat om te verwag op die dag wanneer die bruidegom kom om sy bruid te kom haal. Jesus gebruik in die gedeelte wat ons gelees het Mattheus 25 van vers 31 af gebruik hy ook beeldspraak. Hy is die bruidegom wat kom. Hy kom as 'n koning wat op sy troon sit en hy kom uitsorteer Wie is sy bruid en wie is nie sy bruid nie? Want broeders en susters, vermy en vir jou, ta betaam dit nie om alself te wil, wil begin bepaal wie is die bruid en wie is nie die bruid nie, want ons kom die oordeel nie toe nie. Dis net Jesus wat in die harte kan sien. Wat weet wie is sy bruid en wie is nie sy bruid nie? Wanneer hy kom om sy bruid toe kom haal dan word die finale onderskryf gemaak. Die skape en die bokke word van mekaar geskei. Die skape word in hierdie gedeelte vir ons gesê is hulle wat al eintlik voorberei is vir die huweliksluiting, die dag van die aanbreek van die ewige bruilofsmaal van die lam van voor die grondlegging van die wêreld af. Dit is uitverkiesing staal. Maar die bruid moet haar bruidsleed voltooi. Sy moet haar roeping volëindig. Sy moet haar werk hier op die aarde afhandel voordat Jesus kom. Sy mag nie hierin nalatig of agterloosig bevind word nie. Haar bruidsleed moet klaar. Natuurlik word Hierdie werk heiligheid gevra of gepreek nie. Nee, dit gaan hier oor 'n dankbaarheidslewe. Mense wat voor die, van voor die grondlegging van die wêreld af aan Jesus behoort, kragtens God se uitverkiesende genade waarvan ons lees in Efesiërs 1, is nie uitgekies om bruid van Jesus Christus te wees omdat hulle sonder sonde is of beter is as ander mense of slimmer of ryker of meer voorbeeldig nie maar hulle is uitverkies omdat God aan hulle in Christus Jesus barmhartigheid bewys het hulle het deur die genadewerk van die Heilige Gees in Jesus begin glo en dit word vir hulle tot geregtigheid gereken en gelowiges broeders en susters moet hulle bruidskleed gereed maak uit dankbaarheid Omdat hulle uitget kies is om bruid te wees, nie te enstaande die feit dat hulle dit glad nie verdien het nie, moet hulle hulle bruidsleeut gereed hê vir die dag wanneer Jesus kom. Hierna verwys Jesus in ons geleesde gedeelte Matteus 25. Wat sê Jesus vir die regverdiges? Ons het dit in hierdie gedeelte gelees. Die regverdiges het vir mense wat honger was kos gegee om te eet vir mense wat dors was water gegee om te drink hulle het vreemdelinge gasvry ontvang mense wat naak was geklee hulle het mense wat siek was of in gevangenes is besoek dit broeders en susters is die regverdige dade van die heiliges attempliseer hierdie hierdie werk wat Jesus hier uitstip. Dit wat ons eintlik nie eers as gelowiges dikwels weet dat ons doen nie. Dit beteken broeders en susters dat ons in dankbaarheid vir die barmhartigheid wat Jesus aan ons bewys het, ook barmhartigheid bewys hier op die aarde. En dikwels Is dit juis die geringstes wat die Here op ons pad bring wat ons aandag moet kry. Natuurlik gaan dit daaroor dat mens vir iemand wat honger is kos moet gee of dors is water moet gee. Iemand wat nie klere het nie, moet help hom geklee te word. Dat mense vreemdeling gasvry moet ontvang, veral in die kerk van die Here. Dit gaan daaroor dat mense wat vasgevang is in slawerny wat soos 'n tronk is dat ons hulle help om van daardie slawerny ontslae te raak. Dat ons mense wat siek is en tot die dood toe moeg is, moet help en ondersteun en besoek. Maar dit gaan nie maar net oor die fisiese daarvan nie. Dit gaan ook oor die geestelike versorging. Mond broeders en susters, die bruid van ons Here Jesus Christus is nooit selfvoldaan nie. Sy beskou haarself nie beter as iemand anders nie. Sy weet dat sy dit nie verdien het om bruid van Jesus Christus te mag wees nie. Dat haar nie raak gesien het omdat sy mooier is iemand anders sou wees of beter of slimmer of meer voorbeelde of wat ook al nie sy is in genade aangesien nie teenoorstaande haar sonde haar ongeregtigheid ja broeders en susters ek en jy verdien nie om die bruid van Jesus te wees nie en tog het God ons in Christus in barmhartigheid aangesien en nou dat ons Here Jesus in die hemel is lei hy ons deur sy gees en deur sy woord om self ook barmhartigheid te bewys om deur die barmhartigheidswerk wat ons doen mense bewus te maak van wat dit beteken om te glo in Jesus wat dit beteken om bruid van Jesus te mag wees wat dit beteken om uit te sien daarna om eenmaal deel te hê aan die bruilofsmaal van die lam En nou moet ons maar vir onsself vra broeders en susters hoe besig is ons om te werk aan ons bruidskleed of ons moet dalk in selfondersoek besef dat ons dikwels baie meer aandag gee aan ons eie belang, ons eie aardse belang, aan dit wat tog van verbygaande aard is en wat ons nie met ons kan saamneem op die dag wanneer ons Here Jesus weer kom nie. Ja partykeer is ons so vasgevang in ons werk in ons aardse prioriteite in die begeerte om so gemaklik as moontlik onsself in te rig dat ons vergeet dat om in diens van ons Here Jesus Christus barmhartigheid te bewys om Jesus se barmhartigheid te leef in hierdie wêreld eintlik ons belangrikste werk is is ek en jy werklik besig om mense te voed met die brood van die lewe deur dit te leef deur dit te verkondig dat ons aan ons Here Jesus behoort is ons werklik besig om vir mense die water van die lewe te gee sodat hulle daarvan kan drink en nooit weer dorstel word nie klee ons ook mense wat naak is in hulle sonde met die geregtigheid van ons Here Jesus Christus deur te verkondig dat haar genade is vir elke berouvolle sondaar en as mense wat nog nie aan die Here behoort nie ons pad kruis stoot ons hulle weg, beskou ons hulle as ons vyande. sien ons neer op hulle of ontvang ons hulle sodat hulle wat nog vreemdelinge vir die evangelie is, ook ons Here Jesus kan leer ken? Mense wat vasgevang is in sonde, in 'n of ander vorm van slawerny, is ons ook barmhartig teenoor hulle om hulle te probeer help na die beste van ons vermoë om vry te kan word in Jesus Christus. Mense wat siek is, tot die dood toe siek as gevolg van hulle sonde, besoek ons hulle en verseker ons van hulle daarvan dat wanneer ons in Jesus Christus glo, dat ons sal lewe, al het ons ook gesterwe. Broeders en susters, hoe ver is ek en jy gevorder met ons broeit strok. Is hy al klaar? Gaan hy klaar wees op die dag wanneer ons Here Jesus weer kom? Gaan hy betyds klaar wees? Hoeveel werk is daar nie nog oor vir ons in hierdie wêreld nie? Kom ons sit skouer aan die wiel. Dit gaan oor die werk van die Here, nie ons eie belang nie, alereers. Om te glo is om te gee. Om te gee van dit wat werklik saak maak. Die evangelie. Die blye boodskap om Jesus Christus te gee aan elkeen wat hom of haar nodig het. Ja, broeders en susters, kom ons werk. En kom ons wees voorbereid vir die dag wanneer ons Here Jesus Christus weer kom. Amen. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, aan U alleen kom die dank en die eer toe. U het ons aangesien toe ons nog u vyande was, sondaars, vasgevang in die kloue van die duiwel en die wêreld en ons eie sondige natuur en u het uit liefde en genade ook vir ons die koninkryk van die hemel in vooruitsig gestel die bruilofsfees van die lam u u woord aan ons toe vertrou sodat ons daarmee kan woeker sodat ons Hierdie talent wat U vir ons gegee het kan vir 2 en 3 en 5 en vir 10voudig dat ons barmhartigheid kan leef in hierdie wêreld. Ons bid dat U ons genadig sal wees daarin om onverpoost daarmee besig te kan wees om nie om een van die redes in hierdie roepingswerk van ons uit te verslap nie. Ons bid dat u barmhartigheid ook in en deur ons in hierdie wêreld geleef sal word. En saam met die gelowiges oral die wêreld bid ons kom Here Jesus, ja kom gou. Amen. Kom ons sing nou uit Skripryming 45 oor die nuwe stad Jerusalem verse 1 vers 8 en oop vers 12. dat die Here ons sal seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons almal wees en bly. Amen. Broeders en susters, ons dink aan almal wat swaar kry, almal wat siek is, almal wat worstel en ons dra hulle so aan die Here en sy genade op. Dan broeders en susters, is daar twee lidmate van ons wat hierdie week verjaar, Woensdag verjaar Zelmarie Kemp en Vrydag Christian de Klerk. Baie hartlik geluk met die verjaarsdag. Mag die Here julle ryklik seën. Baie dankie.